Dis 'n voorreg vir my om die woord van die Here met jou te deel en ek wil spesifiek met jou praat vandag oor volharding. Volharding is iets wat so belangrik is in ons lewens. Dis iets wat ons nodig het, veral in 'n tyd soos hierdie. Dis iets wat ons gereeld oor kan gesels. En dis my voorreg om net die woord met jou te kan deel en ek wil sommer net uit die staanspoor uit vir jou sê vandag dat die woord van die Here is so belangrik in ons lewens. Dit is so suurstof wat ek en jy nodig het om asem te haal en om te lewe, so het ek en jy die woord van die Here nodig. Kom ons bid sommer saam voor ons die woord gaan deel en voor ons in hierdie lekker tema gaan inspring en gaan praat oor volharding. Vader, baie dankie dat ons hierdie geleentheid het, hierdie voorreg het om u woord te kan deel en Here, om u woord te kan hê waaruit ons kan lewe. Here, u woord is ons rigtingaanwyser, is ons padkaart, is ons GPS en Here, sonder u woord kan ons nie lewe nie. Here, dankie dat u woord is ook die waarheid. En Here, Johannes 8 vers 32 kan ons aan vashou wat sê, en jy sal die waarheid ken en die waarheid sal jou vrymaak. Here, ek wil bid dat u elke persoon vandag sal kom vrymaak, soos ons hierdie woord hoor, en soos ons harte oopstel, sodat u Heilige Gees met ons kan praat. Wees u die eregas in hierdie gesprek, in hierdie tyd, in hierdie boodskap, in Jesus naam. Amen. Hier gaan dit nie oor wen nie, dit gaan nie eers oor die tweede of die 10de plek nie, en jy sal saam met my stem dat, as jy jou kind dophou wat deelneem aan 'n resies of deelneem aan 'n wedloop of deelneem aan een of ander sportaktiwiteit, is dit lekker as jou kind eerste plek kry. Dis altyd, dit maak 'n ouer se bors uitstoot van trots as jy weet jou kind het deelgeneem aan een of ander sport en daai kind klim op die podium en daai kind is in eerste plek of kry die trofee en jy weet ook daai kind het hard geoefen en daai kind het sy beste, jou kind het sy beste gedoen. Maar as ons deelneem aan die wedloop van die lewe, is dit ook lekker om te weet dat jy kan voorwees, maar jy gaan nie altyd voorwees nie. Jy gaan nie altyd eerste plek kry nie. En in hierdie resies waarin ek en jy is, hierdie wedloop van die lewe, gaan dit nie oor eerste plek nie. Dit gaan oor jou deelname, dit gaan oor jou betrokkenheid en dit gaan ook oor 'n spesifieke saak dat ek en jy sal klaarmaak. En om dit terug te vat na ons kinders toe, ek is 'n pa van 3 meisiekinders, ek en my vrou is bevoorreg om 3 meisiekinders te kan hê en in soveel plekke in hulle sport was daar nie eerste plek gewees nie. Was daar dalk nie eens 'n tweede plek gewees nie. Ons het vir hulle gesê, julle doen julle bes en julle maak klaar. En ek wil vir jou sê, dit is so belangrik dat ons in hierdie wedloop, in hierdie resies sal volhard, dat ons sal klaarmaak. Dit gaan oor die volharding in die lewenswedloop en die voltooiing daarvan. Die Here wil graag hê dat ons sal deurdruk. Daar gaan dae wees wat jy voel, ag man, as ek net kan ophou, as ek net kan stop, as ek net iets anders te kan doen, of as ek net kan, die Engelse woord praat van quit, as ek net kan quit, en ek wil vir jou sê, quit moenie 'n opsie wees nie, om op te gee, moenie 'n opsie wees nie, ek en jy moet deurdruk, ek en jy moet volhard, al voel dit partykeer moeilik, al voel dit partykeer jy staan stoksel alleen, en al voel jy partykeer, ek is moeg, ek het nie meer krag nie, ek het nie meer energie nie, en ek wil net nie meer aangaan nie. Dit is juis wanneer jy moet deurdruk en vir die Here moet vra, sodat hy jou moet help om te volhard. Ek wil begin deur Hebreërs 12 vers 1 tot 2 met jou te deel, en is so belangrik, soos jy gehoor het, dat ek nou net vir jou gesê het, laat ons uit die woord van die Here hierdie boodskap sal anker en sal vasmaak vandag. Ek wil nie my opinies kom praat nie, ek wil nie net 'n klomp los woorde met jou kom deel nie, ek wil die woord van die Here met jou kom deel, want dis die waarheid wat jou vrymaak. Weet jy hoe kragtig is die woord van die Here? Ek en jy kan vir 4 ure praat oor sake van die wêreld en opinies en idees, wat ons dalk net gaan besig hou met 'n klomp woorde. Maar die woord van die Here is so kragtig, dat as jy een skrifgedeelte lees, dat dit die vermoë het om in 'n oomblik jou vry te maak, jou nie te maak,
jou energie te gee, jou krag te gee en jou moed en hoop te gee vir hierdie dag en vir die dag van môre. Hebreërs 12 vers 1 tot 2 sê: Daarom dan, terwyl ons so 'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las aflê en die sonde wat ons so maklik omring, en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê, die oog gefestig op Jesus, die leidsman en volëinder van die geloof, wat vir die vreugde wat voor hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het, en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. Hier's 'n woord wat my oog nogal gevang het toe ek hierdie skrifgedeelte voorberei en lees, en dit is, hy sê, en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Dis nie noodwendig dat ek en jy heeltyd hoef te hardloop nie. Ek en jy gaan nie heeltyd flat out hardloop en jouself moeg maak binne 10 minute nie. Jy gaan soms in jou lewenswandel, in jou lewensreis gaan jy loop. Daar gaan kere wees wat jy dalk vir 'n oomblik dalk net so 'n bietjie gaan stil staan en asemhaal. Maar 'n belangrike ding is dat ek en jy nie gaan stil staan en gaan stop en op gaan hou en op gaan gee en omdraai en sê ek is nou klaar nie. Daar gaan kere wees in jou lewe wat jy dalk so 'n bietjie 'n stadiger pace gaan handhaaf, maar steeds laat jy vorentoe sal gaan. Ek en my skoonpa het gereeld golf gespeel op 'n stadium en ons het baie keer as ons so golf speel, dan sal ons praat oor die professionele ouens en veral soos ouens wat 'n inspirasie vir ons almal is Ernie Els. En hy vertel toe die eendag, hy sê hy was by die Nedbank Challenge gewees by Sun City en hulle het so saam met Ernie Els beweeg van gaatjie tot gaatjie, van bof tot bof en hy sê Ernie Els is eintlik 'n verskriklike aangename mens. Hy sal heeltyd praat met die mense en vertel hoe hy nou hierdie volgende afslaan gaan hanteer en hy sê Ernie het spesifiek daai dag wat hy so saam met Ernie beweeg het hy gesê, sorg net dat jy altyd vorentoe beweeg. Hy sê, sorg net dat jy daai balletjie vorentoe slaan. Moenie hom links probeer slaan, moenie hom nie regs slaan nie, moet hom veral nie terugslaan nie. Hy sê, beweeg net vorentoe. Al vat dit dalk 'n paar houe ekstra, maar kom net by die gaatjie uit en beweeg vorentoe. En dit is vir my en vir jou belangrik dat ons sal volhard in hierdie wedloop van die lewe. Die Here het vir ons elkeen uitgekies, hy het ons elkeen uniek gemaak, en 'n belangrike ding is dat ek en jy nie onsself met die volgende persoon sal vergelyk nie. Daar's sekere dinge wat ek mee goed is, wat ander nie mee goed is nie. Maar dit maak nie vir my 'n beter persoon as die ander persoon nie. Maar daar's weer dinge waarmee ek swak is, en daar's dinge waarmee ek struikel en sukkel, en dit maak nie dat ek 'n swakker persoon is as die volgende persoon nie. Ek het juis vanoggend het ek met iemand gesels oor die huwelik en die huwelik is so 'n kragtige plek en so 'n mooi plek en ek het daar gesê hoe ek en my vrou mekaar aanvul. Daar's dinge wat ek goed doen wat ek my vrou mee help, maar daar's dinge wat ek weer mee sukkel wat ek my vrou se hulp nodig het en waarmee sy goed is en waarmee sy uitstaande is. En ons is 'n span wat saamwerk, maar ek gaan jou nie besig hou met die huwelik vandag nie, maar selfs in die wedloop van die lewe het ons mekaar nodig. Weet jy hoe belangrik is dit baie keer as jy op die kantlyn staan om vir ander mense te cheer, om ander mense aan te por, om ander mense te bemoedig en daar vir hulle te wees. Daar gaan kere wees wat ek vir ander mense moet bid en wat hulle my aanmoediging en my aansporing nodig het om hierdie wedloop sterk te kan klaarmaak. So die spesifieke woord waarmee ek met jou praat vandag is volharding. En nou volharding is 'n never give up gesindheid. En jy het daai woorde seker al baie keer gehoor in jou lewe. Never give up. En dalk wil ek vir 'n oomblik stil staan daarso en vir jou sê wat luister vandag. Moenie opgee nie. Moenie opgee waarmee jy besig is nie. As die Here vir jou droom gegee het, volhard in daai droom. En moet dit nie net hou op 'n plek van droom nie, gaan oor na aksie toe. Begin klein, al begin jy klein, daar's ook 'n Engelse spreekwoord wat sê, never despise small beginnings. Soveel mense wat suksesvol is vandag, het baie klein begin, maar moenie kwit nie, moenie ophou nie, volhard.
Die Engelse woorde vir volharding, en ek het sommer so 'n paar hierso is endurance. Dit is om aan te hou, te endure, steadfast, patience, die Afrikaans vir dit is geduld, en jy sal saam met my stem, jy moet geduldig wees. Ek is lief vir sport. Ek het oor die jare het ek baie fietsry, eers begin met padfiets, en ek het toe opgeëindig om 'n bergfietsryer te wees. Ek is glad nie professioneel nie. Ek sal nie sê ek is 'n amateur bergfietsryer nie. Ek is 'n ou wat dit doen vir die genot daarvan, en ook vir die fiksheid daarvan, want ek het besef hoe belangrik is dit om 'n gesonde leefstyl te handhaaf. Jy sal saam met my stem dat die Here het ons liggaam, siel en gees gemaak. En dit help nie ek kyk net na my geestesmens deur woord in te neem en te bid en tyd met die Here te spandeer en kerk toe te gaan en geestelik te groei, maar ek het nie 'n gesonde liggaam nie en ek het nie 'n gesonde siel nie. So dis belangrik vir ons. 'n Dokter het eendag vir my pa gesê, een van die mees belangrikste oefeninge wat ek en jy kan doen, is nie noodwendig op 'n fiets of in 'n gym nie. Trek jou tekkies aan en gaan stap. Kry net jouself op 'n plek waar jy oefen, en dan is dit belangrik dat jy fikser en fikser sal word. So ek het op 'n stadium toe ek so met die bergfiets begin ry het ek besef dat dit help nie ek klim op daai fiets in een dag en nou wil ek 100 km ry nie. Nou, ek het al die verste afstand wat ek al op een dag gery het met my bergfiets was so 110 km gewees, en dit was regtig taaf. Daai dag het ek by die huis gekom en ek was amper morsdood, en ek het vir my vrou gesê, nie weer nie. Ek wil nie weer op my fiets klim nie, maar dit help nie. As jy fiks wil word, as jy wil endure, dan moet jy dit stelselmatig doen. Begin met 2 kilos, vat dit na 5 kilos toe, gaan na 10 kilometer, en begin jou fiksheid op te tel. Nou wil ek dit vat na die dinge wat ons doen in ons lewens, wat ons help om te volhard. Doen klein treetjies, klein momente, sodat jy by daai plek kan kom waar jy voel, jy groei, en jy kan volhard in dit wat jy doen. Nog 'n deel van volharding is lydsaamheid. Ons wil nie baie keer oor die woordjie lydsaamheid praat nie. Lydsaamheid klink so asof ek deur lyding moet gaan, asof ek deur moeilike tye moet gaan. Maar ons gaan deur moeilike tye. Kom ons wees gou-gou reël met mekaar. Daar gaan kere wees wat jy in jou beroep wil opgee. Daar gaan kere wees in jou sport wat jy wil sê, ag, dis nie die moeite werd nie. Meeste van die mense wat die topsporte in hulle beroep of in hulle sport bereik het daai sukses behaal net nadat hulle wou opgegee het. Opgee moenie vir my en vir jou 'n opsie wees nie. Dit moet vir my en vir jou wees van ek sal deurdruk, ek sal aanhou, al is daar kere wat ek dalk 'n bietjie minder moet doen want ek het nou dalk 'n spierseer gemaak, of dalk is dit in die gees wat jy voel, ja, ek spandeer tyd in die woord en ek groei en ek spandeer tyd met die Here, maar ek kry nie die deurbrake wat ek wil sien nie. Dit moenie maak dat ek en jy opgee nie. Daar moet 'n volharding wees om te weet dat die Here is altyd by my en jou. Hy sal ons nooit begewe. Hy sal ons nooit verlaat nie. Weet jy, die Here hou jou hand vas en hy's elke tree by jou. Wat vir my so mooi is in ons wedloop van hierdie lewe en in ons aardse wandel, is dat toe Jesus opgevaar het hemel toe, nadat sy aardse werk klaar is, nadat hy gekruisig is, nadat hy opgestaan het uit die dood uit, nadat hy getriomfeer het oor die dood, nadat hy weer aan sy disippels verskyn het, en hy was nog 'n paar dae op aarde gewees voordat hy opgevaar het hemel toe. En hy los hierdie woorde wat so kragtig is. Hy sê, ek gee vir jou iemand, ek gaan vir julle iemand stuur, wat nader is as 'n broer, wat nader is as 'n vriend, wat altyd by jou sal wees. En wie het die Here vir ons gestuur? Hy stuur vir ons die Heilige Gees. En ek wil vir jou sê, net soos die Heilige Gees saam met ons is, ons help, ons aanmoedig, ons motiveer om die hart van die Vader na te jaag, moet ons weet, ek en jy is nooit alleen nie. Dit laat my dink aan 'n baie spesiale sportsvrou wat baie bekend is in Bloemfontein, en wat ons goed ken is Luzaan Coetzee, die blinde atleet. Ek het al dopgehou en ek het al fisies verby haar met my voertuig gery waar sy oefen in die strate, en jy sal weet dat sy oefen nie alleen nie, sy is 'n blinde atleet, so sy het 'n gids
Sy het 'n gids wat haar hand vashou, wat saam met haar hardloop, wat haar help om te kan kyk waar sy nie kan sien nie. Sodat sy kan weet wat se afstande moet sy handhaaf en waar moet sy hardloop en waar moet sy links draai, waar moet sy regs draai, want daai gids is haar oë. Daai gids is haar helper. Daai gids is die een wat by haar is, wat haar help sodat sy nie oor 'n klip sal struikel, dat sy nie oor in 'n pothole sal trap en dat sy nie op 'n plek sal gaan want sy kan nie self sien nie. En toe ek dit so sien en selfs toe sy in die Olimpiese spele deelgeneem het, toe is dit vir my so mooi prentjie van hoe daai gids haar hand vashou en haar help. So is die Heilige Gees vir my en vir jou, om ons hand vas te hou, om saam met ons te hardloop, om saam met ons te volhard, sodat ons nie deur die gate van die lewe sal trap nie, en dat ons nie deur die struikelblokke sal val, en sal sê, maar nou wil ek maar net opgee nie. Ek wil vir jou sê, die Heilige Gees is daar vir my en vir jou, om te volhard, om aan te hou in hierdie wedloop. Al gaan daar daar kom, wat jy voel, vandag is my geestelike spiere styf, en vandag wil ek sommer net opgee, en vandag wil ek moed opgee, en tou opgooi. Moenie, hou aan, volhard, gaan vorentoe, beer vorentoe, en dan gaan daar wees wat jy sê, vandag is dit maklik, vandag is dit lekker, vandag wil ek nie net 10 kilos in die gees hardloop nie, vandag wil ek sommer 20 kilometer hardloop, maar dan gaan daar wees wat jy voel, nee, vandag is bietjie moeilik, maar dan moet ook daar wees wat jy rus, dan moet ook daar wees wat jy net stil raak, en die Here vertrou vir die volgende tree, en vir die volgende stappies wat jy vat. Ek het hierdie week, het ek so 'n bietjie gaan navorsing doen rondom ons liggaam en hoe uniek ons liggame geskape is. Ek het 'n opening gedoen by 'n skool en toe dog ek wil bietjie spesifiek praat oor hoe ons liggame aan mekaar gesit is. Nou, ons liggame is so uniek geskape, het jy geweet dat ons het meer as 650 spiere in ons liggaam? Het jy geweet dat dit vat omtrent 200 of net so oor 200 spiere om een tree vorentoe te vat? Nou, jy sal saam met my stem, daar is baie keer wat ons voel, man, hierdie inspanning is baie om te kan oefen, is baie inspanning om te kan werk, is baie inspanning om die volgende dinge te kan aanpak in ons lewens. Maar het jy geweet hoe belangrik is dit ook om partykeer te kan rus? Het jy geweet hoe belangrik is dit om partykeer so bietjie te kan time out, soos die Engelsman sê. Jesus het geweet hoe belangrik is dit om sy krag en sy inspirasie by die Vader te gaan kry. Jesus preek op 'n kol vir 'n klomp mense, en net nadat hy gepreek het, breek hy weg in die woestyn, en dit is eintlik juis waar die versoekings plaasgevind het, en waar Jesus gevas het, en dit was nie vir hom 'n maklike plek gewees nie, maar hy het geweet hoe belangrik is dit om aan die woord van die Vader vas te hou. As jy 'n versoeking kry in jou lewe, waarmee moet ek en jy die duiwel weerstaan? Weerstaan die duiwel met die woord van God. Maar dis presies wat Jesus gedoen het. Terwyl hy wegbreek, terwyl hy die aangesig van sy Vader soek, as die duiwel na hom toe gekom het met versoeking, onder andere het die duiwel vir hom gesê, man, as jy die seun van God is, sal jy vir hierdie klippe sê om brood te word, of jy sal van daai hoë plek afspring, en het die Here nie gesê, hy sal die engele aangaan jou opdrag gee om jou te vang nie. Dis eintlik Psalm 91, en presies, ek wil vir jou sê, die Jesus se woord, die Vader se woord, die Here se woord is kragtig. Kry vir elke situasie in jou lewe 'n woord waarop jy kan staan. As dit vir jou huwelik is, gaan na die woord toe. Kyk wat sê die woord oor die huwelik. 'n eenvoudige skrifgedeelte waartoe jy kan gaan, of 'n hoofstuk waartoe jy kan gaan, is die liefde, 1 Korintiërs 13. As jy sukkel met die liefde, gaan na 1 Korintiërs 13, en die Here sal vir jou wys wat se tipe liefde moet jy toepas in jou huwelik, in 'n verhouding, in jou familie, teenoor 'n geliefde. As jy enige aanslag het, of enige ding beleef in jou lewe, is daar 'n skrif, of 'n hoofstuk, of 'n skrifgedeelte waarop ek en jy kan staan. Die Griekse woord vir volharding is hypomone, of hypomeneo, en hypo beteken onder, en dan die meneo is om te vertoef. So dit is om onder iets te vertoef, om onder 'n juk of 'n las te wees vir 'n tyd. Dis 'n sterkte wat jy kry, en jy bereik dit wanneer mens onder 'n swaar las
is. Ek is nie 'n ou wat baie gym nie. Ek het al gegym op 'n stadium en dit is vir my nogal intens, veral as jy met swaar gewigte gym en die tyd wat ek gegym het ek nie probeer om te swaar gewigte te gebruik nie, maar dit help nie vir jou spiere om te bou en ek is nie baie slim daarmee nie, maar die bietjie wat ek daarvan ken is dit as jy wil spiere bou, help dit nie jy oefen vir 3 jaar lank met 5 kg gewiggies nie. Jy begin dalk met 5 kg gewigte. Maar as jy wil spier bou, gaan jy binne die volgende week oor moet gaan na 10 kilos toe en dan die week daarna of die maand daarna na 20 kilos toe. En uiteindelik begin jy met baie swaarder gewigte te gym want jou spier moet eers so bietjie skeer sodat hy weer kan herstel en kan groei. As ek dit nou so in my eenvoudige terme kan stel. Net so werk dit in ons geestelike lewe. As jy wil sterker word in die gees, help dit nie as ons maar net deur hierdie eenvoudige dinge gaan in ons lewens. Partykeer om deur moeilike dinge te gaan, wat 'n las op jou sit, en jy leer om daai las te dra, en nie net daai las te dra nie, jy leer om daai las vir die Here te gee, en hy dra daai las saam met jou, want hy sê, my juk is sag en my las is lig. Ek wil vir jou sê, die Here leer ons deur moeilike tye, die Here leer ons deur swaar dinge partykeer te dra, deur om te volhard en sterk te kan staan, en dan in daai tye te kan sê, maar ek weet, ek het daai las nie alleen gedra nie, die Here was by my, die Here het vir my die insig gegee en die krag gegee, om daai las te kan dra. Die eerste natuurlike ding wat die mens wil doen, onder moeilike omstandighede, is om op te gee, is om te draai. As ek wil vir jou kan vertel, hoeveel kere in my lewe wou ek opgegee het, as hoeveel kere, maar dan is ek bly om te kan weet, ek het net voor die deurbraak, net voor die volgende seisoen in my lewe, het ek kon ervaar hoe die Here my staande hou, selfs wanneer ek swak was. En wanneer ons swak is, die Here sê, bring hy swakheid. Dit is eintlik wonderbaarlik wat die Here met ons swakhede kan doen. Wie die wêreld kyk na jou en dan dink mense swakheid is 'n negatiewe ding. Maar as die Here na ons kyk en jy bring jou swakheid na hom toe, hy sê die wat swak is, maak hy sterk. Die wat laaste is, sal eerste wees. So dit is eintlik amazing hoe die Here werk. En ek wil net weer terugvat na die wedloop of resies toe. Moenie dink dat ek en jy moet eerste kom wanneer ons hierdie wedloop klaar maak van ons lewe nie. Die Here sê, maak dit klaar, volhard, voltooi dit, sodat ek en jy eendag voor die Here kan staan in die hemel en hy hierdie woorde kan sê, well done, good and faithful servant. Ek en jy moet hierdie resies klaarmaak, en ek en jy moet nie net hierdie resies klaarmaak alleen, sodat ons eendag op baie podium kan staan in die hemel en sê, dankie tog, ek is klaar, ek is hier. Nee, ek en jy moet hierdie wedloop op so 'n manier klaarmaak, laat ons voor die Here kan staan eendag en kan sê, wie saam met my hier? Wie het ek gehelp om hierdie wedloop klaar te maak? My vrou is 'n kapelaan in die weermag, en sy bedien baie pasiënte in weermagslede en stap baie keer 'n pad met weermagslede wat op sterwe lê en wat wel afsterf ook. Dan moet sy die geliefdes ondersteun, die familie ondersteun. En haar woorde aan my is die voorreg wat sy het om baie mense na die Here toe te lei, net voordat hulle laaste asem uitblaas. En ek wil vir jou sê, wanneer ek en jy voor die Here staan eendag, gaan daar nie 'n kompetisie wees van wie die mooiste BMW gery of wie die grootste huis gehad en wie die grootste salaris huis toe gevat nie. Wanneer ek en jy voor die Here staan eendag, gaan dit 'n ding wees van wie is saam met ons hier? Wie het ons na die Here toe gelei? Ek wil vir jou sê vandag, en ek is baie ernstig daaroor, ek en jy het nie 'n titel nodig en nie 'n geleerdheid nodig om mense na die Here toe te lei nie. Is titels belangrik? Dis belangrik. Is geleerdheid belangrik? Baie. Dis so belangrik dat jy 'n kwalifikasie agter jou naam kry en jou beroep goed sal doen, maar dit verg nie van my en jou 'n kwalifikasie of 'n titel om iemand van die Here te vertel nie. Om vir iemand te sê, ek bid vir jou, sodat jy jou aardse roeping en dit waarvoor jy geroep is, sterk kan klaarmaak. Ek het tot 'n besef gekom in my lewe, dat die gawes wat die Here vir my gegee het, is nie vir myself nie. Dis vir ander.
Dis sodat ek ander kan bedien daardeur. Dis sodat ek ander kan inspireer daardeur. Dis dat ek ander kan help daardeur. En dat ek en jy voortdurend in hierdie lewensresies, in hierdie lewenswedloop, kan volhard en ander kan help om ook sterk klaar te maak. Romeine 5 vers 3 tot 5. En nie alleen dit nie, maar ons roem ook in die verdrukkinge, omdat ons weet dat die verdrukking lydsaamheid werk, en die lydsaamheid beproefdheid, en die beproefdheid hoop, en die hoop beskaam nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is, deur die Heilige Gees, wat aan ons gegee is. Ek en jy het 'n hoop, dat die Here altyd by ons is, laat hy ons help, laat hy ons inspireer. Weet jy, wonderlik is dit, dat Jesus Christus, wat sit aan die regterhand van God die Vader, vir my en vir jou bid, vir my en vir jou intree, sodat ons hierdie wedloop van die lewe kan klaarmaak. Met ons oog gefestig op Jesus. Mag Jesus altyd die een wees wat ons inspireer. Mag hy die een wees wat ons lei, mag hy die een wees wat ons help om te volhard. Ek wil graag vir jou bid, dat jy sal volhard in jou lewensresies, in jou lewenswedloop, met die wete dat Jesus is altyd by jou. Vader, dankie dat ons na U toe kan kom in die naam van Jesus, in hierdie wedloop van die lewe, Here. Here, help elke persoon om te kan volhard, Here, om klaar te kan maak. Here, met die werk wat U vir ons gegee het om te doen, met elkeen se roeping, elkeen se lewenswandel. Here, dankie vir elke talent, dankie vir elke gawe wat U vir mense gegee het, Here. Here, laat ons aan U sal vashou. Here, wanneer ons moeg raak, laat ons sal weet U gee krag. Ek wil jou kom seën vandag. Mag jy weet dat die Here met jou is en by jou is en sy woord oor jou lewe is. Ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Here, dankie dat die Heilige Gees ons inspireer en ons help en dat ons, Here, selfs wanneer ons swak is, kan weet in U is ons sterk, Here. Dankie dat U met ons is en ons sterk maak in die naam van Jesus. Amen.